manipulasies, bullies, bulletproof en Jezebel. Het jy al gehoor van die Jezebel-gees? Jezebel was 'n koningin van Israel wat die mees aakligste, bloeddorstigste dinge aangevang het. Vandag is daar 'n demoon wat opereer soos sy geopereer het. So hierdie is 'n gebeds-video, 'n geestelike oorlogsvoeringsvideo, hoe om te bid vir beskerming teen die gees, teen die nagevolge van die demoon en 'n hele paar punte hoe om die demoon te sien of te identifiseer in ander mense en hoe om te bid of oorlogsvoering te doen teen dit. Staan op, 'n rise warrior. Ek het 'n opsomming gemaak van al die insidente van mense met wie ek in 2017 konflik gehad het. In hulle elkeen kon ek die spore van Jezebel-gees sien. So nou gedurende die Desember vakansie het ek besluit genoeg is nou genoeg. In 2018 wil ek in volle oorwinning stap van Jesus Christus. Dis die rede van die ernstige gebede teen hierdie demoon. God het dit werklik oor en oor net vir my herinner toe ek die gebed begin skryf het. Onthou, jou stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die bose magte van die lig. Efesiërs 6 vers 12. Ek bid werklik dat God dit vir jou ook sal openbaar, oor en oor, want ek het al gesien, wanneer 'n mens al hierdie eienskappe so ontleed om te ondersoek of die persoon opereer vanuit 'n Jezebel-gees, dat ons maklik ons liefdeskraantjie na die persoon sal toedraai en te begin loop in veroordeling. En dis juist wat die vyand wil hê, dat ons in konflik loop met die ander persoon. So ek bid dat God dit vir jou ook sy liefde sal uitstort, volgens Romeine 5 vers 5. Dat God ook soos die Victoria Watervalle vir jou die liefde sal uitstort in jou hart vir die ander persoon. Want ek glo, liefde is die enigste ware wapen wat hierdie autoriteit sal oorwin. Ek bid vir jou en vir my en verklaar ten volle beskerming teen hierdie gees, dat God ons sal bulletproof maak, dat enige aanvalle wat teen ons geloods word in hierdie oorlogstryds, sal ricochet af van ons af, dat God ons sal wegsteek in sy geheime wegsteekplekkie, dat ons onsigbaar is teen die vyand, dat ons verseël sal wees in sy heilige gees, en dat hy 'n ringmuur van vuur rondom ons sal plaas. Volgens Sagaria 2 vers 5. Dat dit sal wees rondom ons geliefdes en rondom ons besittings en rondom ons grondgebied. Dat daar sal geen aanvalle teen ons sal wees nie. Dat hy sy warrior engele sal stuur om ons te beskerm. En dat daar geen backlash sal wees van enige kant af nie. Nie van die noord, oos, suid of weskant nie. Dat ons volkome totaal beskermd sal wees. Sodat ons totaal en al net kan fokus op die oorwinning teenoor hierdie gees. Ons verklaar sommer nou al van die beginpunt af. Ons is meer as oorwinnaars deur Christus. Ek verklaar ook verder dat ons sal konstante bevestigings kry van God. Net soos hy daagliks die manna laat neerval het, sal ons ook so konstante bevestigings kry van God vir ons gebede. Onthou, jy is nie alleen in hierdie worstelstryd nie. Wetsewer Huis van Hoop vir emosionele genesing vir vrouens is juis ingerig om vrouens te ondersteun met hierdie tipe van oorlogsvoering. Kontak ons gerus om ook by ons 'n bietjie te kom wegkruip vir genesing. Daar is ook 'n verskil tussen 'n vesting en net 'n manifestasie van die gees. 'n Vesting sal jy byna al hierdie volgende eienskappe kan aftik. Dit sal klink asof die persoon wat jy ken die toonbeeld is van hierdie beskrywing. Met 'n manifestasie, dit is soos die entry level, soos die Jezebel light, is daar net 'n paar van hierdie eienskappe wat sal resoneer met die persoon. Die wolf en die lam sal saam wei, en die leeu sal strooi eet soos 'n bees, en stof sal die voedsel van die slang wees. Hulle sal geen kwaad aandoen of verderf aanrig op my heilige berg nie, sê die Here. Jesaja 65 vers 25. Ons staan op hierdie belofte, dat tydens die proses waar God die Jezebel persoon volkome vernuwe en verander het, dat hulle sal rustig saam met ons wei en geen skade meer aan ons doen nie. Hoe gebeur dit? Hoe kry iemand 'n Jezebel-gees? Die Jezebel kom in van 'n oop deur in ons geestesmensie. Die oop deur word veroorsaak deur 'n trauma, 'n eina wat nie genees word nie. Die
Trauma is soos 'n emosionele wond, soos 'n mamma of pappa wat nie daar was in kinderjare nie. Dit is meeste van dit liefdeloos uit. Dan word die emosionele wond nie behandel nie. Dan word dit septies. Die septies is dan die Jezebel-gees wat haarself kom tuis maak. In die begin is dit 'n selfverdedigingsmeganisme. Iets wat gebruik word om die persoon te beskerm, maar later neem die Jezebel-gees heeltemal oor. Ek het dit al ondervind, waar ek geringe opflikkerings gesien het van die Jezebel-demoon in mense, waar hulle een eienskap het of dalk twee, maar dan groei dit en dit word al meer, tot op 'n dag waar jy net dink, "Sjoe, hierdie persoon is nou full-grown crazy." Dis die verskil tussen 'n manifestasie en 'n vesting. 2 Korintiërs 10 vers 4, want die wapens van ons stryd is nie vleeslik nie, maar kragtig deur God om vestings, met die klem op vestings, neer te werp. Nog 'n voorbeeld van emosionele selfbeskermingsmeganismes wat die Jezebel gewoonlik doen, is dis soos byvoorbeeld iemand wat hulle huis wil veiliger maak. Gestel daar was 'n inbraak, dan installeer hulle 'n alarmstelsel. Dan is daar weer 'n inbraak, dan nog 'n hoër elektriese heining. En so herhaal die proses om van inbraak wat gevolg word deur nog meer sekuriteitsmaatreëls. En op 'n stadium het die sekuriteitsmaatreëls al so oorgeneem dat die huis lyk soos 'n tronk en die helfte van die persoon se inkomste vloei in die beveiliging van die eiendom. Dis hoe ek die Jezebel-demoon sien. Dis ook 'n sekuriteitsmaatreël in die begin, maar later word dit die oorheersende faktor. Die proses moes eintlik al na die tweede inbraak 'n sommetjie gedoen het. Dalk is hierdie area net nie meer 'n veilige area nie, of dalk word my huis spesifiek getarget, of dalk op 'n emosionele punt moet ek ander professionele hulp gaan kry. Die tweede deel hoe die Jezebel toegang kry is deur monkey see, monkey do. En ek gee nie nou vir enige iemand toestemming om vir enige Jezebel persoon 'n monkey te gaan noem nie. Soos aangeleerde gewoontes. 'n Mamma wat 'n kind manipuleer en net prestasieliefde gee. Dan aanvaar die kind dit is normaal en so herhaal die siklus homself. Of 'n eggenoot wat die ander een manipuleer en domineer. Dan verbrokkel die huwelik en dan vat die slagoffer die wonde na die nuwe verhouding. En dan begin hulle met dieselfde gedragspatrone, maar hierdie keer is die slagoffer nou die een met die Jezebel-gees. Dis 'n quote hierdie van Suhat Mekunet. As I'd seen over and over, people who see themselves as victims sometimes don't notice when they become the oppressors. Jezebel is ook een van die min persone van die Ou Testament wat weer 'n reappearance maak aan die einde van die boek. Openbaring 2 vers 20, maar ek het enkele dinge teen jou, dat jy die vrou Jezebel, in Afrikaans of Jezebel in Engels, wat haarself 'n profetes noem, toelaat om te leer en my diensknegte te verlei, om te opereer en afgodsoffers te eet. In die reeks van elementary is daar 'n berugte en 'n slinkse reeksmoordenaar, Moriarty, wat gereeld opduik in verskillende seisoene. Al die ander moordenaars vang Sherlock Holmes sommer vinnig en maklik, maar vir hierdie vrou herhaal en uitoorlê hom gereeld. Nou net so sien ek dit so met Jezebel of Jezebel in Afrikaans, is sy ook soos die Moriarty, iemand wat ons ernstig moet oorlog voer teen dit. Hierna sal al die verskillende eienskappe begin volg en hoe om daarvoor te bid.